Okay, nee, ek gaan nie werk nie. Okay, okay. Hoor nie. Okay, stop. Okay. Okay, nog. Okay, werk nie so goed nie. Okay, wacht. Okay. Dit is zo gaan het. Okay. Oh, nog gaan hy. Konai, wat maak jy? Ma, wat maak jy? Ek blaas goed. Why? Ek wil my asem sien. Maar as jy bijvoorbeeld die ballon blaas, dan sien ek dit nie. Oh, okay. So, maar jy sien die effect al van my. Ja, ek sien die effect. Blaas, ja, asem nie. Wat? Te laat my denk aan die Heilige Gees. Kijk jy so, daarbij wil jy so. So, die Heilige Gees is amper die selfde soos jy asem wat jy nou verduidelik het. In die Bybel wat ek nou hier sal het, Johannes 3 vers 8 sê, die wind waai waar hy wil, jy hoor sy suising, maar jy weet nie waar vandaan hy kom en waarheen hy op pad is nie. So is dit met elkeen wat hy uit die Gees gebore is. Wow. Soos jou asem, nee, ja. Die Heilige Gees kan jy nie sien nie, maar jy sien die effect daarvan, wat die Heilige Gees doen in jou lewe. Uit hierdie stemmetjie binne, wat vir jy sê, hoorie, hier is nie goed nie, of hierdie doen dit, nee. En die Heilige Gees help ons, om saantjies in ander mense te plant, al klink dit baie vreemd, nee. En dan kan die Heilige Gees hulle help, om hulle harte vir die Here te gee. Oh, wow. Ja. Wel, daai is awesome moment. Oei, okay, baie konnei.